amper daar. Okay, right. So ek voel ongelukkig 'n bietjie moeg vandag. Dis die laaste keer. Ek wil al my kursusse afhandel, gaan hierdie kursus afhandel, amper maar geen ander kursusse. Om my waarheid te sê, kom ons praat gou 'n bietjie wat gaan gebeur hieronder, omtrent hierso. Volgende semester gaan julle almal, sekerlik, almal wat hier is, julle die moeite gaan om te kom. RW114 Mon. Dit gaan fantasties wees. Een klein probleempie, ons het nie 'n dosent wat dit gaan gee nie. Maar ons het een van ons dosente vir ongeluk verloor. So ons probeer nog om te kry om sy tyd te vat. En daar's 'n klein geringe onaangename moontlikheid dat ek vir julle die eerste helfte van die volgende semester sal gee. Ek sal onthou die tweede helfte, maar ek kan beslis nie albei helftes gee. Ek weet nie soms dat julle nou te baie gaan by hanteer. Okay, so hier staan die revisions hersiening. Maar Afrikaans en Engels Engels wil ek hier staan hersiening, maar ek moet nog recursie klaar maak. Hier staan hersiening, maar ons moet praat oor data voorstel. Dit sal beslis die laaste eksamen gedink wees. En donderdag is die projekdemonstrasie. Vrydag 8uur sal hier wees, maar ek gaan nie 'n klas voorberei nie, so as jy enige vrae om te vra oor die programmering moet vra. Of die kursus. Maar ja, ons gaan praat oor die kursus, maar voor ons dit doen, iemand het 'n vraag gehad oor die projek. Iemand het 'n vraag gehad oor die projek. Waar is die nou? O ja, wat is die vraag? What's your question? Scenario on the board. Yes, let's look at the scenario on the board. The player on the left, and It's not working too well. Unuseful. Yes, player on the left. and horizontal left mover on the right. Yes. Is the player working right? Would the game end or continue? Would they move through each other, or would they collide? This is horizontal left mover. So if I move horizontally, it will, if the player moves horizontally, this guy will try to move there. And obviously the player is moving, let's say, right. So the player will try to move there. But that's not an issue. This won't end the game. Because the player can move there. After the move, the player can be here. And the horizontal mover can move there, because afterwards it will be in this situation. And so the player is not on top of horizontal mover. Why would anyone think it would be a problem? Well, firstly, you could think that, well, to change positions like this, I'll have to kind of move through each other in the air. So like I have to, you know what I'm saying? When I say, okay? But that's fine, because these players' tokens, they don't move through the air, they just move on the board. But you could argue that, well, let's say I move the players first, and when you start implementing it, you can't start thinking like that. You can start thinking that, well, if I move the player first in a half step, the player will be on this position, and then it's in the same position as a horizontal left mover, and then the game ends. Never mind that in the second half of the move, I would have moved the horizontal left mover
to a different cell. Why does that happen? Did I do something wrong? Is there a timeout? If the lights dim, oh man, maybe they do. Oh, that's my notes. Never mind. Or you could say that I'll move the horizontal left mover first, and it'll move to this cell where the player is, and then I'm losing again. But that's not how it works. So they all move at once. If you press right here, if you press the right key on the keyboard, then the player will move to this position, and the horizontal left mover will move there. No collisions. No collisions. Okay. Right. Do you have any other urgent questions about the project? Yes. If you move onto a wall, do you die, or does the program just do nothing? Walls. I'm not accusing you of not reading the spec. I just want to see if the spec is so incomplete. A wall never moves. These are active pieces, okay? Well, it doesn't say, does it? It says touch a piece, then game ends. That's how it's supposed to work. But maybe the spec is unclear. That'll be sad. So, okay, so that's there. So somewhere in here, it should be say that if the player moves onto a wall, the game is over. You die. So walls, definitely you die. Yes. You can't run into a wall and expect to escape uninjured. But you don't die. It depends on how fast you're running. Or falling. Yes, walls fatal. Target, you win. Empty space, okay. Other things, you die. No, that's not true. If it's a key, if it's a port, the rules are more complicated than that. But walls will kill you. Yes. Because nothing was said, can you do either or? Say again? Because nothing, you didn't explain it. Can you die and can you do like either or? That'd still be difficult because in our test cases, we've got to test that you've implemented the rules. And I haven't looked at all of this. I'm not sure if it doesn't say it here. But more than that, no spec is ever complete. You must ask questions yourself. I believe that if you've implemented this game, then and you've done it differently, then making this change will not take you long at all. It mustn't take you long. Okay, right. Let's talk about what we're supposed to talk about, which is recursion. Is Google Hangouts working? Yes, it is. Okay. Yes, more questions. I was planning to discuss the schedule for Thursday on Wednesday. But I'll tell you what I was going to tell you, and that is that these times, I've spoken to Sean. So we've always used the scheme where you are scheduled for a certain time and you come, and this never worked very well. So Sean suggested that we try something else. And that is that I divide you into 4 groups. Group A, B, C, and blue, the blue group. And each group gets a time, and everyone comes in that time. And you just queue up, and you can go to any marker. So you don't have a designated marker, and you don't have a designated time. Well, you have a time. Let's say between 2 and 3. I know that half of you are writing your actuarial exams on
Thursdays. I don't want to know about that. I don't know how we're going to handle it. It'll probably be a flurry of emails, but that Thursday afternoon should be available for computer science. So we'll see if we can do it, if that'll work better. This doesn't really matter much. You'll still get a time, you'll still come at that time, and you still get marked. It's just, in fact, it's just to make our life a little easier. So I'll put the 4 groups up on this site. I'll change these instructions as well. Actually, it says it'll be announced in Monday class at 11. Well, I'm now announcing that it'll be announced on Wednesday's class at 10 o'clock. I'm sorry about that, but we only talked about this on Friday. Right. Yes, goody good. Is this stuff? Okay, that's fine. Okay, how to read files and keys. We did that on Friday. Everybody's happy with that. We have to talk a little bit about recursion because there will be recursion in the test. And I know that you're not perfect with recursion yet. And it takes a long while to master recursion. So you may see, you may see some recursion in the second semester, but really most of the recursion comes next year when we are doing not advanced, data structures and algorithms. I mean, this year, the only thing we want you to be able to do is to program. When you finish with first year computer science and you can program, you're really happy. You don't really need to know anything else. There are people who say you should. Just ignore them. If you can program, you're fine. Next year, you learn about the next level. So we assume you can program and you learn about different kinds of data structures. I mean, we only know a few very primitive data structures. Ints and chars and strings and doubles and arrays. But there are many more sophisticated data structures. Trees and circular lists and colored trees, balanced trees, all kinds of stuff. And they're really, really important. I mean, that's almost the level at which we think in computer science. And then, together with all these data structures, how do you store data, you also learn different kind of techniques. How do you program at a higher level? Higher than just programming statements. So then there are techniques like greedy algorithms, or divide and conquer, or dynamic programming, or recursion, which will help you to one level up. So you do recursion again in second year. But we will try to cram as much of it in now, so we kind of don't get a fright when we see it the first time. Oh, in English. I'm baie jammer, ek skakel terug na Afrikaans. Okay. Vandag is eintlik vir onsself Afrikaans te lees. So, recursie. Wat moet ons nog daarvan weet? Wel, daar was 'n klaar recursie geweest in die toets en ek het nog nie toets gemerk nie. So ek weet nie regtig hoe goed jy dit doen nie. Ek is seker dit was briljant, maar recursie is baie moeilik. So as dit nie so hard was nie, sal ek eintlik instel wees nie. As jy kan recursie skryf, is dit baie baie kragtig. Jy kan fantastiese goeders doen met recursie. So kom ons skryf iets ouliks met recursie. Dit was Vrydag se program. Ag, kom in die klips, moenie stadig wees nie. Vrydag se program. Recursion examples, ek wil sommer hier wees. Ackerman. Dit was 'n vervelige voorbeeld waar ons dis nie vervelig, dit is eintlik fascinerend. Dit is eintlik baie belangrik. Okay. Maar die idee was dat ons kan routines skryf waar twee getalle optel, R, A en D, sonder om 'n plusteken te gebruik. Daai hele routine het nie 'n plusteken nie. Ons kan twee getalle maal. Die nuwe add funksie kan ons gebruik sonder om enige maalteken te skryf. Ons kan magsvereffing doen. Ons kan A3 mag B bereken sonder 'n magsteken of 'n math of EXP. Ons kan dit recursie doen. Deur multiplication en add te gebruik. En ons weet, multiplication is eintlik net een ding 'n klomp kere by homself getel. En magsvereffing is eintlik maar net een waarde 'n klomp keer met homself gemaal. En wat kom na magsvereffing? As ons 'n patroon het van hoe om hierdie goeders te skryf, wat is hoe moet ek sê? Wat is soos magsvereffing is
So magsverheffing is vir vervolging. Wat is so vir magsverheffing? Ek weet nie hoe dit gaan vertaal nie. Kom ons kyk. Magsverheffing is tot recursie, tot vervolging, soos wat is tot magsverheffing? Dis 'n mense vraag. As ek reg gaan van bedoel. So wat dan was die operasie wat as jy klomp keer ding om self mags verhef? Wel, daar bestaan so 'n operasie, en om die waarheid te sê, daar bestaan 'n miljoen operasies. 'n Oneindige aantal operasies, wat elkeen is kragtiger as die vorige een. Vervolging is baie kragtiger as optelling, en magsverheffing is baie kragtiger as vervolging. En na dit kom nou iets wat genoem word supermagsverheffing, superexponentiation, en daar is die hele toning van al hierdie operasies wat al hoe sterker en sterker en sterker raak. En daardie stapel operasies word genoem Ackermann se funksie. Ackermann het al in die 30s, een funksie geskryf wat al hierdie operasies in een doen. So hy het een so 'n funksie gedefinieer wat hy genoem het, wat ons gewoonlik noem ag. En dit kan alles doen. Dit kan optelling doen, dit kan magsverheffing doen, vervolging, alles. Anyways, probleem met Ackermann is dat dit 'n bietjie vervelig is om na te kyk. So kom ons doen iets wat bietjie meer grafies is. Kom ons doen recursie met standard draw. So ek gaan dit toemaak en ek gaan 'n nuwe klas begin. En ons moet besluit wat ons 'n nuwe klas gaan noem. Ons neem die nuwe klas, ons neem het Koch, vir persoonlike redes, K-O-C-H. Dis weer iemand se naam wat iets gedoen het wat julle nog nie weet nie, maar ons sal nou uitvind. So, kom ons skryf 'n main funksie, kom aan die clubs, en nou wil ek standard draw gebruik, en ek wil eintlik iets sê wat in die 70s ontwerp is. So, ek wil eintlik iets sê wat genoem word turtle. Wie wat van 'n turtle gehoor? Ek het een persoon dalk sien wat swaar. Daar was hierdie Switserse kunsthielkundige genaamd Simon Papert, en hy het besluit dat hy robotte gaan gebruik om kinders te leer programmeer. So hy het sulke ronde robotjies met wiele gehad en 'n pen aan. En dan kon jy vir die robot sê, beweeg vorentoe so ver, draai soveel grade, sit jou pen neer, en as hy dan weer beweeg, dan teken hy 'n lyn. So, ons noem dit gewoonlik turtle graphics, as ons so 'n stelsel implementeer, en ons het so iets nodig. So ons sal gou een moet skryf. En al wat ek gaan nodig hê, is die vermoë om vorentoe te beweeg en 'n lyn te trek, en die vermoë om links en regs te draai, teen 'n sekere aantal grade te draai. So kom ons skryf gou daardie roetines. Kom ons kyk gou. Ons het nodig vorentoe 'n sekere afstand. So public static void forward, en ek moet seker sê ver vorentoe moet gaan, so distance. En dan het ons nodig om te draai. So as met daardie routines invul, vinnig. Dit is niks met recursie doen nie, so ek gaan 'n klein bietjie vinniger beweeg, en dan vaar julle is regtig al goeie programmeerders. Ek weet julle is. So kom ons begin hier. Ek gaan vir my 'n hoek aanhou. Wat die huidige hoek van die turtle is, die rigting waarna hy kyk. En ek gaan sê begin by 0. So ek weet nie regtig waar 0 is nie. Op skool het ek geleer dat 0 is reg bo. So noord is 0. En dan beweeg jy kloksgewys om. En op universiteit is dit anders. Noord is dit van oos, 0 grade is oos, en dan beweeg jy antikloksgewys.
So ons sal waarskynlik daardie konvensie gebruik. So daar's my hoek en om hier te draai, kom ons moet dit net A. Om te draai is baie maklik. Al wat ek gaan sê is my hoek. Ek tel net A by my hoek. So as ek een kant wil draai, sal ek 'n positiewe hoek gee, as ek die ander kant wil draai, sal ek 'n negatiewe hoek gee. En dan vorentoe gaan my rond beweeg. So dit sê dat ek op enige van 'n stadium op 'n punt moet wees. So ek het een of ander plek waar ek op die oomblik is en ek sal dit ook met aanhou. Oh, nee, verkeerde knoppie. Wat is nou weer die knoppie in hierdie stelsel? Nee, lyk nie goed nie. Okay, never mind. Wat 'n knoppie wat ek kan druk daarvoor. Right, so ek wil 'n X-posisie aanhou en ek wil 'n Y-posisie aanhou. Dis my huidige posisie en ek gaan begin by 0,0 en dan as ek vorentoe beweeg, gaan ek net die afstand tel by my posisie. Maar dis nou moeilik want as my turtle, wat is dit in Afrikaans? Skilpad, nee, wag. Tortoise is dit. Skilpad. 'n Waterskilpad. As my waterskilpad in 'n sekere rigting kyk, dan moet ek die kos van daardie hoek by my x-koördinaat tel en die sin van daardie hoek by my y-koördinaat. So dit is nie net so eenvoudig as om die afstand by dinge by x te tel nie, dan maar wat 'n rigting ek beweeg. So ek moet daardie x en y komponente uitwerk van die afstand wat ek vorentoe wil beweeg. Kom ons doen gou dit. So x component is, hoe werk dit nou weer? Dis die afstand, ek kan onthou van die eerste jaar, ek het in fisika dit geleer, maal die sin van die hoek. Okay. Maar ek moet nou dat in Java wil sin, math.sin wil graag radiale hê. So daar's mos 'n routine wat kan dit omskakel, nê? Nee. To radians. Daar's hy. Okay, so dis my x-komponent. Ek moet seker dit wees, dis kos. En dan moet ek my y-komponent doen. Damn. Knoppie gekry. Y-komponent is dieselfde, maar ek moet sin. So dis die afstande wat ek gaan beweeg in die x en die y rigting, as ek in hierdie hoek wys en hierdie afstand beweeg. Doen almal fisika. Wie doen die fisika nie? Kom ek maar, wat doen jy? Aktuarieel. Wat doen jy? G, maar dan is dit soos vanmiddag elk. Hierdie tyd. Julle is seker die heel dag besig om sin en kos te gebruik om goeders op kaarte te trek met never mind. Nie nou nie. Fokus jou bro. Dis my nuwe posisie. Baas my nuwe posisie. Tel net hierdie x en y komponent wat met beweeg by my koördinate. Enigste probleem is dat dit is baie fyn by waterskilpad gaan rondbeweeg, maar hy gaan niks op die skerm teken. So hierso voor ek die koördinate aanpas, moet ek net 'n lyn trek tussen die ou koördinate en die nuwe koördinate. So ek moet eintlik hierso sê standard draw dot line x0, dis x posisie, y posisie. Die nuwe x-posisie is x-pas plus x-komponent en die nuwe y-posisie is y-pas plus. Okay, right out. Daar het ek 'n lyn getrek. En enigste ding wat oorbly is om my standard draw aan die begin te stel. Want as ek hom nie stel nie, die natuurlike grense loop van 0 tot plus 1 vir die x en die y koördinate. So ek sal baie klein afstandjies kan beweeg, maar dit is ongemaklik. So ek gaan eerder hierbo sê standard draw dot x set x scale. Die minimum vir x moet wees minus 1000 en die maksimum moet wees plus 1000 en dieselfde vir y.
Okay, right. So nou het ek standaard draw gestel, so dan loop van minus 1000, plus 1000, minus 1000, plus 1000. My turtle begin in die middel, want x en y kos is 0, 0. En hy wys koers, waar die kant is. Okay. Kom ons toets hom uit. Kom ons doen net gou 'n eenvoudige operasie. Kom ons sê, beweeg vorentoe 200 en draai 60 grade en dan beweeg jy nog 200 vorentoe. Okay. Wie sê dit gaan werk? Een persoon. Ek vertrou dat julle in my het. Ek weet glad nie, ek moes dit getoets het by die huis, maar ek het toe nou nie. Dit is so stadig. Okay. Hy beweeg oos, hy dra 60 grade na links. Dis hoe dit om wiskunde werk. Hierdie kant ons so om is positief. Dis pretty much wat ek wil hê. En dan teken hy nog 200. So dit lyk asof my turtle werk. 1, 2, 3, baie maklik. Okay, right. So kom ons doen gaan die rekursie deel. Ek het hierdie ding kog genoem, want ek wil vir julle kog se snowflake wys. Dus gebruik rekursie om 'n lyn te teken. Gebruik rekursie om 'n lyn te teken. En ek gaan hierdie lyn net 'n reguit lyn teken en ek gaan vir hom die afstand sê. So die afstand wat ek vir hom gaan sê is, kom ons sê 500. En hier gaan ek sê nee. Okay, right. So, op die oomblik, as jy nou teken van 500, dis 5, hulle word dis 1000 gemaak. Nevermind. Maar waar is ek nou pas gegaan? Kom ek maak gou twee veranderingkies. Ek wil hê x moet begin by minus 500 en ek wil hê hierdie lyn met 1000 lank wees. Okay. So, op die oomblik is daar nog geen rekursie nie. En die idee van Koch is dit is iets wat genoem word fraktale. So, hy gaan die lyn wat hy moet teken, gaan hy 'n bietjie anders teken. Hy gaan eintlik 4 lyne teken. En dan gaan hy op elkeen van daai 4 lyne te teken, gaan hy homself roep om hulle weer 'n klein bietjie anders te teken, ook in terme van 4 lyne. En elkeen van daai lyntjies wat hy teken, gaan hy weer homself roep. So die ding is, kom ons doen dit gou. Hy gaan eers die derde van die afstand vorentoe beweeg en dan gaan hy draai 60 grade. Dan gaan hy nog die tweede lyn teken en dan gaan hy draai minus 120 grade en hy gaan 'n derde teken en hy gaan 60 grade draai en dan gaan hy weer 'n derde teken. Okay, so nog steeds geen rekursie nie, maar dit is amper daar. Dis net om te wys wat ek gaan doen. En sien dit daarvan om net reguit lyn te teken, gaan Koch 'n lyn teken wat so gebreek is. Uiteindelik het 4 aparte lyne bestaan. Maar ek kan elkeen van hierdie lyne ook teken met Koch. Dis waar die rekursie vandaan kom. Elke keer as Koch 'n lyn wil teken, gaan hy vir homself roep om die lyn te teken. Probleem is, hy kan homself nie vir ewig roep nie. So op een of ander stadium moet ons ophou. So, ek gaan vir hom sê hier as 'n if-stelling. As die afstand wat jy moet teken kleiner is as 10, teken net die lyn. Andersins,
teken jy 'n lyn so. En in steede van om net 'n reguit lyn te teken, roep jouself. Okay, kom ons dink net gou 'n bietjie hieroor. Kogels van 'n stel maar reguit lyn te teken, maar ek het besluit ek wil jy moet so 'n wankelrige lyn teken. En dan net wat ek voor het hier voor gehad, beteken die wankelrige lyn het net 4 reguit stukke gehad. Maar ek wil elkeen van daardie stukke moet ook wankelrig wees. En elkeen van hulle stukke moet ook wankelrig wees. En so aan. So wat ek doen is, in steede van voor, roep ek vir Kog om daai lyntjies mee te teken. En hy gaan weer homself roep om daai lyntjies te teken. So hy roep homself oor. Maar as ek hom vra om afstand te teken wat kleiner as 10 is, dan teken hy net reguit lyn. Dit is eintlik 'n baie moeilike konsep nou dat ek daaraan dink. Maar kom ons kyk hoe dit gaan. Kom ons kyk of dit enigstens werk. Nee. Nee. Okay, ja, dan was het werkend niet. Niemand zit dus op de huil nie. Ek weet jammer, dit is wat eintlik verwag het. Dit baie emosioneel gewees. Hierdie is 'n ontsettend bekende voorwerp in rekeningwetenskap. Dis deel van wat genoem word fraktale. Julle weet almal van fraktale, né? Nee? Nee, Jaco, ons weet niemand weet nie. Okay, nou moet ek versigtig wees want ek wil nie weer die BBC se kopiereg breek nie. Maar kom ons kyk of YouTube vir ons enigiets kan wys oor fraktale. Kom ons kyk. So, kom ons begin by die mandelbroodset. Okay, die een is okay. Open your mouth. Nee, ons wil nie nou open your mouth nie. Dit is klas hierdie. So hierdie is waarskynlik die bekendste fraktaal. Visual side of math began when he was a student. January 44, then suddenly I fell in love with mathematics. And not mathematics in general, with geometry in its most concrete, central form. That part of geometry which mathematics and maak ek die tyd vir hom nie. the professor was Ek moet nie daarna kyk nie, ek sit voor. But I began to Oh my see lieve tyd, dis 'n hele jaar. which fitted this algebra. And once you see these pictures, the answers become obvious. So I discovered something. Hoe lank is dit? No clue 21 minute. that I knew how to transform. Wat sweet dit. So, net soos met hierdie ding, net soos met die kog, lyn wat ek beteken, dit kan jy oneindig diep inzoom op daai koglyn. En hoe dieper ons inzoom, as ons hom toegelaat om vir eendag homself te roep, hoe dieper ons inzoom, maak nie saak hoe diep ons gaan nie, dit gaan altyd dieselfde lyk. Dit is wat 'n fraktaal is, dit is iets wat self soortgelyk is, op alle skale. Hierdie is die mandelbroodstel, dit is absolute syfer wiskunde, dit is computer graphics ook, maar dit is regtig wat jy hier so sien, dit is net 'n kwadratiese vergelyking van 'n bestekende tipe. En as jy mooi kyk, sal jy sien dat dieselfde patroon oor en oor herhaal. So wat kan ek natuurlik nie sien nie, want dit staan laag, maar hier iewers ons net die groot mandelbroodstel sien. Ja, prentjies wat oor en oor herhaal. Maar jy kan hier wat inzoom. Jy kan nie nou die mandelbroodstel sien nie, want dit staan laag. En dat is het geïdentificeerd. In ieder geval, die kode hiervoor, die kode vir die mandelbroodstel is in die handboek. So daar's 'n opdrag ergens daar waar wat jy vra om dit te implementeer.
Okay, dit kan net vir ewig aanhou, so ek dink ons eerder terugkeer na ons eie werk. Kom ons Okay, right. So, verbeel jy net, hierdie is die klein boetie van daardie mandelbroodstelsel. Daar's een baie belangrike les wat ons moet leer van hierdie kog lyn. En dit is dat as ek recursie gebruik, soos hier, maar die doen is al my kog, hy roep homself met 'n ander parameter om iets te doen. So ek het die probleem om 'n lyn te trek van afstand distance opgebreek in 4 kleiner deeltjies. Om 'n lyn te trek van afstand distance van 3, distance van 3, distance van 3, distance van 3. As ek nie die 3 gedeel het en ek die probleem dieselfde oplos, dan sal hierdie storie nooit gestop het. So deel van recursie is om te sê, kom ek maak die probleme wat ek met myself probeer oplos kleiner. As hulle almekaar kleiner en kleiner word, moet hulle op een of ander stadium stop. Want ek kan nie uiteindelik probeer raak. So recursie moet altyd 'n termineringskondisie wees wat sê wanneer gaan hierdie storie dan stop. Dan moet 'n roete wees deur die roetine waar hy nie homself roep nie. Daar moet 'n manier wees waar hy nie homself roep nie. So kom ons kyk gou na die ander recursie wat ons gesien het. Ackerman. Hier is add. Ek wil A en B optel. So add roep homself met SA en P. Wat is ook op SA en P is? Ek kan self nie laat sien. Die punt is dat voor hierdie wat hy homself roep is daar eintlik 2 if-stellings wat keer dat dit oneindig aanhou, dat hy altyd homself roep. So daar if-stelling sê as A 0 is of as B 0 is, dan stop jy net op 'n ander manier deur B terug te stuur of A terug te stuur. En dis net as daardie 2 voorwaardes nie geld nie, dat jy jouself roep. Anders gaan dit vir ewig aanhou. Ek kan dit vir julle wys, maar dit doen niks nie. Dit hou net vir ewig. Ja, die rekenaar hang net. Kom ons kyk gou na 'n ander vorm van recursie. Een fout. Nog een fout. Ek is nie agtig. Oké, julle toets. Julle toets. Hier is funksie B. En roep myself aan die einde. B roep my met x minus 1. X minus 1 is kleiner as x. Hy probeer om 'n probleem op kleiner te maak op 'n of ander manier. Hy roep homself om 'n probleem op te los, maar dis nie heeltemal dieselfde probleem, die probleem is 'n bietjie kleiner. Maar wie het ook 2 if-stellings wat seker maak dat hy nie vir ewig aanhou nie. Om die waarheid te sê, dis nie heeltemal waar nie. Hierdie if-stelling roep vir key, dis okay. Dit gaan uit weer uit. Hierdie if-stelling roep ook vir weer. So die recursie gaan in albei van hierdie gevalle gebeur. Key is dieselfde. Hier is routine key. Hy roep homself om 'n antwoord uit te werk, maar daar's 'n if-stelling voor hy homself roep wat keer dat hy vir ewig gaan aanhou. Onder sekere omstandighede gaan hy stop en iets heeltemal anders doen. So dit is ontsettend belangrik is die termineringskondisie vir recursiewe funksies insit. Okay. Ek gaan amper stop. Gee my net 'n sekondetjie. Kom ons kyk wat gebeur met kog. As ons dinge net 'n klein bietjie anders maak. Dit was die hele idee van Pappert se eksperiment. Dat kinders makliker kan eksperimenteer, dat hulle nie geïntimideer word deur 'n rekenaar. Ons is ook nie geïntimideer nie, maar dat hulle makliker eksperimenteer met die rekenaar. So kom ons kyk wat gebeur as ek hierdie afstande hier bietjie kleiner maak of bietjie groter. Gaan dit nog dieselfde lyk of gaan dit heeltemal anders lyk?
Kyk nog grofweg dieselfde, dis net van die skerm af. Kom ons probeer dit anders. Kom ons maak die afstande dieselfde, maar ons verander hierdie hoeke. Kom ons maak dit 40 grade. Oulik. Weer sien. Okay, wel, nee. Snaaks, maar miskien moet dit naby aan 60 wees, maar nie heeltemal 60 nie. 59. Wow. Selfs met 1 graad verskil maak dit lyk die prentjie heeltemal anders. Okay. En kom ons maak hierdie, ons het dit dieselfde. Kyk, klomp verskillende patrone. So recursive kragte is die basis van die hele stel grafiese fraktale. Wat ons gaan kyk is baie eenvoudig. As meer komplekse fraktale in die boek en die mandelbroodstel is ook in die boek. Woensdag gaan ons praat oor datavoorstelling wat taamlik belangrik is en dit gaan in die eksamen die laaste toets, dit is nie eksamen die laaste toets. En ek gaan ook vir julle die projek bystig gee en is enigiets anders wat ons nog moet doen. Ek moet vir julle punte gee, maar afgesien daarvan. Almal gelukkig. Uitstekend. Baie dankie. Ek sien julle Woensdag.